Goeiemôre. Goeiemôre. Die datum is 31 Julie 2007 en vandag is die eerste dag van ons skiet op gas 4. Ek het so 'n basiese survival kit hier so bymekaar gesit net om te verduidelik hoe die proses werk. Okay, eerstens het ons 'n fedora. Want dit maak nie saak of dit reën of son skyn nie, dit is steeds warm. Dan is daar wat noem mense die ding wat jy om jou nek bind? Bandana. 'n Bandana, daar's 'n bandana. Dit laat my baie gay lyk, maar dis goed vir die sweet so deur die loop van die dag. Soos 'n spesiale bril wat ontwerp is om op gas te skiet. Dis rose tinted glasses sodat alles kan beter lyk. Dit help jou om Nigerië in 'n beter lig te sien, skat ek, as jy my so letterlik kan sê. Sunblock 50, altyd 'n goeie ding. Saddlebag, sodat jy meer goed saam met jou kan dra. 'n Amptelike tag om my te identifiseer as die skrywer. Asof niemand dit weet teen die tyd nie. Sigarette, want jy gaan baie rondsit en wag. En dan laaste maar nie die minste nie, Valium. Beskikbaar in pakkies van 6, sonder voorskrif in Lagos en verskeie ander dele in hierdie land. En hoe meer Valium jy het, hoe beter kan jy cope met jou dag.